Hallo, ek is Heidi Fourie en hierdie is my uitstalling Masses. Hierdie is 'n collaboration wat ek saam met Ellen Berg gedoen het. Dit is 'n opdrag staan daai klip, daai ongelooflike mooi klein klip in 'n groot te vergroot en te monumentaliseer. En hier agter my het ek 'n skildery van die klip. So mense kan nou deur die klip na die skildery kyk. So dis drie manifestasies van die klip.